Ons almal was al daar. As jy 'n partytjie moet opstel met 'n beperkte begroting. En dan is daar die besluite wat jy moet neem. Wie om uit te nooi, wie om eerder te vergeet. Maar wat as drie mense hierdie gastelys moet opstel? So, vanaand is die aand. Oeg, ja, is jy reg. Ek het voorbereid gekom. Dink jy een bottel is genoeg? Onthou julle vir Veronica of Ronas soos haar roommates haar noem? Deeltydse aktrise, voltydse drama queen. Ek het die somme gemaak en die budget is in plek, so dis nog net die gastelys. En Monja, altyd in, uit of in between love. Minstens weet ek van een persoon wat nie op my lysie gaan wees nie. Oh, tog. Sorry, ek's laat. Net hierdie boodskap wegkry en dan En De Villiers of Diffie, die gemeenskaplike vriend tussen al drie van hulle, getroue vredemaker en dissatisfied jobaholic. Sorry Ronas. Hulle het die order weer verkeerd gekry. Ek gaan maar weer om die vleis moet eet. Sy het eintlik verlede week besluit sy is nou vegetaries, maar dis een van daai giere wat net so 3 weke hou en dan beweeg sy aan. Verlede week nog was sy organies. So, in die lig van die budget is daar twee opsies. 30 mense, 'n skilpadkuier. In geval julle nie weet nie, 'n skilpadkuier beteken bring jou eie dop. Maar net 12 as ons supply. Is hierdie nou ons ingesluit? En as al Ronas se artifati theaterbuddies kom, Helfte. Och, kom aan, hulle is nie so erg nie. ek sê almal bring hulle eie drinks. So ons almal het nou gechat oor die pizzas. So ons elkeen kan so 9 mense nooi. Daar is nou 'n lang boring gedeelte waar hulle elkeen 'n lys name neerskryf en bietjie bepeins wie waardig is vir 'n housewarming by die Villa de Vronja. De Villiers, Veronica, Monja. De Vronja. Moenie na my kyk nie, ek het nie die skrip geskryf nie. So, 'n bottel wyn later. Ekskuus, 2 bottels wyn. 4 bottels wyn. 5, 6. Details, wat maak dit saak? Wat saak maak, is vir die eerste die keer het ons idees op die tafel. Okay. 1 2 3. Haai, julle, ons kan maar die dop verskaf. Diffie het al sy kerkpelle genooi. So as ons gestok is op Fanta en Coke is ons gewax. Hulle is nie so stuck up nie. Hi. Hier is 12 mense op jou lysie en ons het gesê net 9. Ja, maar daai twee is in elk geval anoreksies en hulle gaan seker 'n wortel en 'n ertjie deel. En ek moet my agent nooi. O, ja. Monja, ek dink dalk gaan ons hierdie twee moet heroorweeg. Ha, wie? Laat ek sien. Ag nee, Monja. Dis nou weer die Heartbreak Club. News alert! Draining night of desperate and devastating love stories ahead. Ja, okay, hulle is dalk nie nou op die beste plek in hulle lewens as dit kom by mans nie. Ja, en Adele is bekend vir haar upbeat en motivational dansliedjies. Ja, ons gaan nou weer 'n lekker aand op Planet Breakup hê. Oh, wel, ten minste het ek nie my hele fanklub genooi sodat ek die hele aand die topic van conversation sal wees nie. O, Veronica, hoe mooi is jou oë? O, Veronica, hoe mooi is jou hare? O, Veronica, is om jou beter te kan eet, my kind. Ons betree nou 'n gryser area in hierdie verhaal waar sommige woorde vervang moet word met 'n meer gesinsvriendelike alternatief en ons gaan dus daai woorde vervang met plons. My fanclub, jou plons. Wat ten minste is om my fanclub hier die hele huis volmaak. Jou is skaars jou telefoonhokkie. 'n Hele paar plonse is rondgeslinger en toevallig ook 'n blompot. Maar kom ons forward hierdie stukkie. Klein. Wat van Piet? Hy is nie op jou lysie nie. Wie? Piet man, prettige Piet. Die foefie slide in die jacuzzi in, die brandblusser op die dak, ag, die kameelperd. O ja, prettige Piet met die stroop en die ballonne. Ja. Prettige Piet. Ja, maar nooi vir prettige Piet. Nee. Susan se wenkbrau het nou nog nie teruggegroei nie. En sy naam is Piet. Hy bly in die Kaap. Piet, Piet, potato, aartappel. Ai, Win. Ek sien jy skryf nog 'n naam op. Sy, ag, Sy 'n is pretensieuse snob. so judgmental. Wel, ek weet. Kom ons nooi vir die Kardashians. Hi Kim, weet jy dalk waar Michael Boo bly? Kan jy vir my sê? Okay, wag hier sien. Ek wonder of Karika Kees in kamp. Weet jy waar Patricia Lou is? Maar Donna is nie op jou lys nie. O, wag. Ek is verloof. Kyk Liz, my ring. Ek het nog altyd gewonder, wanneer soen Liani my? Want jy soen my nie meer nie. Hy is tog Malema. Maar ken hierdie mense ons? Ons is nou wel gemaklik met hulle, maar ken hulle die name van ons troeteldiere? Wat se troeteldiere? Jou papegaai het selfmoord gepleeg teen die skuifdeur. Ag man, jy weet wat ek bedoel. Daar skaars 'n handjievol mense op hierdie lys wat my excite. Is dit nou die mense in ons lewe wat significant is? Ja, is bietjie empty, né? Ons het bietjie meer substantial mense in ons lewe nodig, people. En hulle sê jy word geken aan jou vriende. Scary. Oh, tell me about it. Dan so. Daar's nog net een ding. Ek wonder of Zola bad. Iets so eenvoudig soos 'n gastelys. Wat gaan dit van jou reveal? Dalk hoe Justin Timberlake. Maar op 'n ernstiger noot, sal dit significant mense reveal? Waardevolle mense? Mense wat jy terugnooi want hulle het jou eerste genooi. Die socially en politically correct mense. Maar as jy 'n lys kan saamstel wat bietjie meer reveal, ietsie diepers van jou vertel. Wat se mense sal daarop wees? Sal daar mense wees wat jou lewe ingrypend verander het? Mense saam met wie jy die lewe kan vier. Wie sal op jou lys wees? Wie vorm jou?